Fase 3 noem ek 'n ontwikkelende gelowige. Ek het eintlik in my raamwerk toe ek begin skryf het 'n ander woord gehad en ek het dit genoem 'n volwasse kind, maar ons ken nie eintlik volwasse en kind klink kontrasterend, stem julle saam? Maar julle gaan nou hoor, ek gaan volwasse kind, hierdie ontwikkelende gelowige is eintlik 'n volwasse kind. Wat is 'n ontwikkelende gelowige? Ek gaan vir julle gou-gou 'n paar Griekse woorde gee wat vir julle wys hoe die in die Grieks die verskillende fases aangedui word. En dis in julle boekies ook. So artigeneta, dis die moeilikste woord om uit te spreek, is pasgebore babas. Dis die woord wat gebruik was nou in 1 Petrus 2 vers 2 wat sê soos 'n pasgebore baba moet jy smag na melk. Okay. So ons is klaar verby hom. Ons kom nou hoe verder kry jy nog 'n klassifikasie vir 'n kind wat ons ook het en dit is nepioi. Wie van julle onthou nappies? Nappies, Griekse woord nepioi. Wat verwys nou aan Peter? Raak 'n kind hier tot omtrent 3 jaar, wat ons nou weet al begin kleuterskool toe stuur en so nepioi is 'n Peter. Dan kry jy 'n teknon. Nou teknon kan enige ouderdom kind wees, maar verwys enigiets tot omtrent hier by 13 is 'n kind, 'n teknon. Dan kry jy 'n hios, 'n hios. Spreek het nou nie reg uit nie. Maar dit is 'n volwasse kind. Dis 'n volwasse seun en 'n volwasse dogter. Enige een 13 en ouer. Nou wat julle moet verstaan binne die Joodse tyd, as jy in die land kon werk en jy soos die verlore seun, dis hios. Dis die tipe kinders daai. Hulle was deel, hulle kon verantwoordelikheid aanvaar, hulle kon getrou het, hulle kon wegbeweeg het, maar spesifiek hierdie is 'n seun en 'n dogter wat in die huis volwasse is en hulle is besig om saam te help op die plaas of hulle is besig om saam die familiebesigheid te dryf. En hierdie is die fase waarvan ons nou praat. En dis die woord wat gebruik word in Romeine 8 vers 14. Almal wat hulle laat lei deur die Gees van God, almal van hulle wat hulle die Gees van God laat lei, is, en hierdie woord kinders in die Grieks is hios, is 'n volwasse kind. Met ander woorde, almal wat hulle die Gees van God laat lei, is volwassenes in die Here. Dis wat hierdie vers eintlik sê. So die vraag wat ek jou wil vra is jy vanoggend 'n volwassene en jy gaan dit agterkom aan volg jy die leiding van die Heilige Gees? Is jy sensitief vir die Heilige Gees se werking in jou hart en om jou en kan jy saam met die Heilige Gees beweeg en werk in jou lewe? Dis waarvan Romeine praat. Nou, wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Ek moet verantwoordelikheid aanvaar. Sien, ek dink baie keer, en ons is in 'n individualistiese samelewing groot geword, waar dit gaan meer oor my en wat wil ek doen, en werk dit vir my. Maar julle, iemand wat op hierdie punt kom, verstaan, dit gaan oor die familie. Dis hoekom dit 'n kind genoem word. Hios is 'n volwasse kind in die huis. Ek aanvaar verantwoordelikheid vir die familie. Hierdie is my familie, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor ons. Ek wil julle moet saam met my sê, toe. Op die telling van 3, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor ons. 1, 2, 3. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor ons. En dis belangrik, op hierdie plek, as ek op hierdie plek in my geestelike lewe is, kan ek nie selfsugtig wees nie. Ek kan nie. Ek moet verstaan, die Here het klaar besluit om, en klaar onderneem om al my behoeftes te voorsien. My aandag is nie by my behoeftes nie. My aandag is om verantwoordelikheid te aanvaar vir die dinge wat die Here, en weet julle wat nie, baie keer, dan hoor ek mense sê, ja nee, maar, weet, ek het nou verby dit gegroei. Ek het nie 'n klou wat dit beteken as mense dit sê nie. Nee, maar ek's nou verby dit. Weet, almal van ons moet terugploeg in die koninkryk. Ek dink die laaste 100 jaar en ek het nou nie so lank geleef nie, maar dit lyk vir my asof gelowiges dink as hulle volwasse is, het hulle niks te doen met jong gelowiges nie. En dis juist die ding. Hierdie is 'n teken van jou volwassenheid in Christus is dat jy's besig om terug te ploeg. Jy's besig om deel te wees. Hier sou ek weet hoe volwasse jy is. Jy is besig om uit te kyk vir die res van die gesin. Wat sê Jesus? Wie is die goeie slaaf? Die slaaf wat vir die ander slawe kos gee op die regte tyd. Dis die slaaf wat as die Heer terugkom, gaan beloning kry en sê jy is 'n goeie en getroue slaaf. En dis waarvan ons hierso praat. En ek wil vir jou vra, julle asseblief, kom help my om verantwoordelikheid te aanvaar vir die gemeente. Kom help my, en ek praat nie van die geboue nie, ek praat van die mense. Kyk om jou. Hier is die mense vir wie ons moet verantwoordelikheid aanvaar. En as jy op fase 3 of as jy hierdie is en jy sê, maar ek is 'n volwasse gelowige, dan is daar 'n verantwoordelikheid op jou. En ek wil hê jy moet gou dink daaroor, want ek weet, hier is baie van julle wat op hierdie fase is. Jy het 'n verantwoordelikheid. En ek kan nie hierdie werk doen sonder jou nie. Ek het jou nodig om my te help. So, hier is 'n spesiale uitdaging vir jou. In die woorde van, wat was sy naam nou weer?
Kom aan, Wian, jy het ook kinders gehad wat robots gekyk het. Kan jy onthou wat is daar ou se naam? Iemand gaan dit nou uitskyk. Maar sy gesegde was, see need, fill need. Dit is my lekker hoe Andrew my voorkeur. Hy sê, die slot is gebreek, ek het om reg gemaak, maar hy is nog steeds gebreek. Sê ek, ok, moet ek een slot kry? Sê ja, kryf my een slot, ek sal hom insit. See need, fill need. Het is baie makkelijk om te sê, hoor die daai stikkend, maar oe, ek gaan nie my hande vuil maak nie. See need, fill need. As jy sien die se behoefte, tree in en help daarmee.